Hulle het gelag. There was even people while they were laughing. They were pointing their finger at me while they were laughing. Hulle gesê, weet jy waarvan ek praat hier? Los vir Dobson. Dit wat ek gesê het. Ga check my open news. Ek heb gesê, los vir Dobson. Dobson, kijk hier. Los vir Dobson af, man. Hy was die Sarah, die maandag te krijg nog met Dobson in die winkel. Weer vraag. Moet Dobson nog aan? Of moet paar water gaan? Ek het hulle selfs gesê van Ewan Roos ook. Daai dit wat Ewan Roos net vir Weepie begin speel het. Toe sê ek vir hulle hier. Dis die future. Gaat sê ek my over die ons. Ewan Roos. Ewan Roos. That's the future right there. Ewan Roos, that's the future right there. Hy nummer 8. Wat met ek? Ek het moos my nou net onder 14 rugby vir 3 jaar gespeel. Van standaard 6 tot standaard 8. So ek weet daarom een bietjie waarvan ek praat. Som van julle wonder seker wat is in die box. Daar is baie wat nog gevra het oor die box en wat is in die box. Ek gaat vir julle sê wat is in die box. But gaan like en follow Braai Talks with Mr. H. Die groep, die page. As a group, as a page. As a, gaat so, gaan follow, gaan gee like. En dan gaat julle sien wat is in die box. Want allemaal wil weet wat is in die box. Ons gaat deep box. We're gonna do the reveal. Let me see. We're gonna do the reveal in the next